Die slachting van die middelklas. Vir die eerste keer in een baie lang tyd lees ek in een koerant van een potentiële scenario wat afspeel. Die gevare waarteen baie van ons al lang al waarsku dat die situasie ook gebruik word om een moontlike communistische bestel te vestig gedurende hierdie tyd. Op die voorblad van rapport staan daar inperking stuur af op katastrofie. ANC raadslede en kospakkies is soos om vir Dracula die baas van die bloedbank te maak. En net 14,4% van alle besighede sê dat hulle waarskynlik die inperking sal kan oorleef. Mense, goeiemôre. Hier vanaf Glentane in die Suid-Kaap. En dit is dag 60 van die staat van inperking. Nou, ons het gister aand allemaal waarskynlik hier om by 7 uur na die president geluister toe hy aangekondig het dat Suid-Afrika afbeweeg na die vlak 3 van die staat van inperking. En een mens wonder onwillekeurig wat beteken dit vir ons werklik. Behalwe dat ja, ons van 1 juni af ons voggies wettelik mag aanvul en dat op 1 juni ongeveer 8 miljoen werkers gaan terugkeer na hulle werk. Ek vraag onwillekeurig die vraag, is dit nie too little, too late nie? Dit is die een treekie terug, nadat daar 3 treeën vorentoe gegee word. Want as ek kyk na hoeveel besighede waarskynlik hierdie staat van inperking gaan oorleef, nou raak ek baie bekommerd. As ek kyk na die woorde, die slachting van die middelklas, en jy sien dat klein entrepreneurs besighede, wat hoofsaaklik aan die middelklas behoort, nog nie mag oopmaak. Nog nie in bedrijf mag kom nie. En dit maak een mens wonder oor waar ons gaan opeindig. Want in dieselfde rapport lees ek gister dat die hulpfonds wat gestig is, spesifiek om te kyk na die sosiale maatskaplike begunstigdes, die extra toelaag wat hulle moes kry, een ongelooflike syfer van nog net 10 uit 2,5 miljoen mense het dit ontvang. En dan kan ek nie anders as om die vraag te vra, beteken dit dat die geld opgestap? Of het hierdie geld ook intussen verdwyn? En dat het daarom nog nie by die mense uitgekom het. Dit klink goed wanneer die regering geld beloof, maar geld moet van ergens afkom. Toch sien en hoor ons ooral hoe groot semi-staatsinstelling sluit, hoe dit toemaak. Ons lees van net 14,4% van besighede wat het gaan oorleef, en het kan selfs minder wees,
wat het gaan oorleef. Ek is baie blij vir die mense wat nou na tydens vlak 3 van inperking kan teruggaan na hulle werke en hulle werk kan gaan doen. Dit sal hulle hoop aan die gang hou. Dit sal vir hulle hoop gee. Maar ek kry die gevoel dat die oorgrote meerderheid van ons mense nog steeds by die huis gaan bly. Dat as die koerant praat van die slagting van die middelklas, dan praat hulle eindelijk van die slagting van ons gemiddelde mense. Die padde in die warm water theorie wat weer eens na vore kom en hierdie keer in een koerant. Ek wil die skrywer van die artikel geluk wens, dat hy die morele moed gehad het om daar die artikel te plaas. Ek dink, dis nodig dat het uitgaan. Dat mense dit kan hoor. Ons het gehoor van toelaas wat betaal word, het word nie betaal nie. Ons sien van kilometer lange kosrye. Ons hoor van toenemende inbrake. Ons hoor van toenemende honger. En as ek die vraag vra, is dit nie 'n bietjie te min te laat nie, dan wonder ek net by myself, gaan ons hierdie positiewe stap tot ons voordeel kan aanwend? Gaan ons regtig daarin slaag om hongersnood te stop? Die feit dat die president ons afbeweeg na vlak 3, oor 'n week van nou af, is natuurlijk positief. Maar ek sou het verder wou sien. Want ek kan nie anders as om te wonder of hierdie afbeweging na vlak 3 genoeg is om die mense in Suid-Afrika onder bedaring te hou nie. Ek is bekommerd dat ons nog steeds met spoed op pad is na die vurk in die pad. Ek dink die kanse het na gisteraand net 'n bietjie beter geraak om dalk die linkerkantste een na 'n nuwe normaal te gaan en hy raak so klein bietjie minder dat ons die regterkantste kant se pad van anargie en geweld gaan vat. Maar net tyd sal ons leer. Net tyd sal ons leer hoe lang gaan die regering kan volhou om kospakkies uit te deel. Hoe lang gaan die regering kan volhou om die sosiale maatskaplike toelae uit te betaal? Hoe lang gaan die regering volhou om hulle inkomste weg te wys deur middel van belastings op sigaretprodukte en alkohol? Goed, alkohol word nou ontban die 1ste Junie. Maar ek bly 'n bekommerde mens. Vir julle almal wil ek vandag sê, julle moet goeie moed hou, goeie hoop hou, en kom ons wag en kyk oor 'n week of 2, wat is die resultate van hierdie afbeweging na vlak 3, en of dit werklik die ekonomie van Suid-Afrika gaan help. Want in dieselfde rapport gister staan daar ook, daar is groter bekommernis nou oor die ekonomie as oor die siekte. Maar dit sê ons mos al lank. Ons praat mos nou al lank van daai kant af. Ek is positief dat dinge dalk beter sal gaan. Pessimisties, optimisties, of hoe sê mens, en ek hoop nie, ons loop die verkeerde paadjie nie, maar net tyd gaan ons leer.
Vat hierdie maandag, gaan hom binne, met een kondensmelk koffie, vat die week, vat die uitdagings, en laat ons sien waar kom ons uit. Ek herinner julle graag om te gaan aanteken op die kanaal van YouTube. Die getalle groei nou prachtig. En gaan like dit wat jy sien. En onthou om te ondersteun waar julle kan ten opsigte van boeke, die wat nog nie al die boeke gekoop het nie, of bestel het nie, ons lever wel af oor hierdie tyd. En ek moet sê, ons waardeer elkeen wat oor die tydperk van inperking boeke by ons bestel het. Ons waardeer dit regtig, want dit ondersteun ons. Dit het ons gedra tot nou toe. Maar ons weet nie hoe lang ons nog in hierdie staat van inperking gaan wees nie, want ek dink my aktiwiteite gaan eers op vlak 0 weer inskop. Mag inskop. Aangename dag, sterkte.